Na Genesis 3 en 4 gebeur daar 'n hele paar dinge, maar in Genesis 6 lees ons dan van Noag en die groot vloed. Ons gesels vandag oor wat daarna gebeur het. Genesis 9 van vers 8 af. Toe sê God vir Noag en sy seuns by hom: En kyk, ek sluit my verbond met julle en julle nageslag na julle en met alle lewende wesens wat by julle is. Voëls, makdiere, al die wilde diere van die aarde by julle, met alles wat uit die ark uitgegaan het, naamlik al die diere op die aarde. Ek sluit my verbond met julle, nooit weer sal alle vlees deur die waters van die vloed uitgeroei word nie. Ja, daar sal nie weer 'n vloed wees om die aarde te verdelg nie. God het gesê, dit is die verbondsteken wat ek plaas tussen my en julle en al die lewende wesens by julle, vir toekomende geslagte. My boog plaas ek in die wolke. Dit sal dien as teken van die verbond tussen my en die aarde. Wanneer ek wolke laat saampak oor die aarde en die boog verskyn in die wolke, sal ek my verbond onthou wat daar is tussen my en julle en elke lewende wese, ja alle vlees. Die water sal nie weer 'n vloed word om alle vlees te verdelg nie. Wanneer die boog in die wolke is, sal ek dit sien, om so herinner te word aan die ewigdurende verbond tussen God en alle lewende wesens, alle vlees wat op die aarde is. God het vir Noag gesê, dit is dan die teken van die verbond wat ek gesluit het tussen my en alle vlees wat op die aarde is. In die vorige 2 preke het ons in Genesis 3 en 4 geluister na God se hartverskeurende vraag. Eers, waar is jy, en toe, waar is jou broer? Ons het gesien hoe Adam en Eva wegkruip van God, hoe Kain wegkruip van sy verantwoordelikheid teenoor sy broer, en hoe sonde al ons verhoudings vernietig. Ons het gesien hoe sonde begin met twyfel, groei tot ongehoorsaamheid en eindig in dood en verwoesting. Maar die Bybel eindig nie by Genesis 3 en 4 nie. Die God wat vra, waar is jy, is dieselfde God wat sê, ek sal jou nie los nie. Die God wat vonnis uitspreek, is ook die God wat beloftes maak. Ek gee vir julle 'n nuwe begin. En in Genesis 9 staan ons voor een van die mees indrukwekkende momente in die hele Bybel. God buig sy boog na die hemel toe, nie om te skiet nie, maar om te beloof. En kyk, ek sluit my verbond met julle en julle nageslag na julle en met alle lewende wesens wat by julle is. Nooit weer sal alle vlees deur die waters van die vloed uitgeroei word nie. My boog plaas ek in die wolke, dit sal dien as teken van die verbond tussen my en die aarde. My boog plaas ek in die wolke. Hier bou God 'n brug tussen die wêreld wat was en die wêreld wat moet wees. God gebruik die beeld van 'n oorlogsboog wat vernietig en verander dit in 'n boog wat red en beskerm. Dit is die verbinding tussen God se oordeel en God se genade, tussen menslike mislukking en goddelike getrouheid. En dit roep ons op tot 'n hernuide verantwoordelikheid, om die slang, ons sondige natuur uit te trek en om God se beeld in Christus weer aan te trek. Om Genesis 9, naamlik Noag, die ark en die reënboog te verstaan, moet ons eers teruggaan na Genesis 6. Wat het gebeur na die stories van Adam en Kain? Die antwoord is hartseer, maar eerlik. In Genesis 6 vers 5, die Here sien toe dat die boosheid van die mens op die aarde groot is, en dat alles wat hy in sy hart bedink, altyd net sleg is. Die sonde wat in die tuin begin het met twyfel, het gegroei tot algehele korrupsie. Die mensheid wat in God se beeld geskape is, het daardie beeld uitgetrek en het die beeld van die slang aangetrek. En alles wat hy in sy hart bedink, is altyd net sleg. Nie net soms nie, nie net gedeeltelik nie, altyd net sleg. Die vloed was nie 'n haatdraande daad van 'n wrede God nie. Dit was die noodwendige reaksie van God se heiligheid teenoor die mens, wat altyd net die slegte kies. Dit was die wegspoel, die skoonspoel van 'n wêreld wat so verrot geword het, dat dit nie meer bewoonbaar was vir die lewende God nie. Maar dan, te midde van hierdie donker prentjie, 'n enkele sinnetjie wat alles verander. Genesis 6 vers 8. Maar Noag het guns gevind
in die oë van die Here. Hoe lyk die patroon van genade in die Bybel? Nêrens in die Bybel kom genade na iets wat die mens verdien het nie. Genade kom altyd voordat die mens regmaak. God vind Noag in sy mislukking, soos hy Adam gevind het in die tuin, soos hy Kain gevind het voor die moord, soos hy ons vandag nog vind. Noag is nie 'n volmaakte mens nie. Genesis 9 is eerlik daaroor. Net nadat Noag uit die ark van God se genade uitstap, word hy dronk, verloor sy skaamte en lê daar naak. Maar tog het Noag, toe God hom geroep het, gereageer op God se stem. Hy was gehoorsaam. Hy bou die ark, nie omdat hy al die antwoorde het nie, maar omdat hy God se stem vertrou. Dit is die patroon van alle geloof. Nie die geloof van die perfekte mens nie, maar die geloof van die gehoorsame mens. Die een wat God se woord hoor en dit leef, ten spyte van onsekerheid, ten spyte van spot, ten spyte van alle teenkanting. Nadat die vloed geëindig het en Noag op die droë grond gestaan het, bring hy 'n brandoffer, Genesis 8 vers 21. Die Here het die geurende offer geruik, en die Here het in sy hart gesê, ek sal nooit weer die grond vervloek vanweë die mens nie. Alhoewel die mens se hart van sy jeug af neig na wat boos is. Ek sal nooit weer alles wat lewe tref, soos ek gedoen het nie. God sit die boog van oordeel neer en tel sy boog van genade op. Maar hier is die dilemma. God maak hierdie belofte terwyl hy weet dat die mens net weer teen God gaan kies, teen hom gaan opstaan en weer ongehoorsaam gaan lewe, want die mens se hart is sleg, sê Genesis. God maak 'n belofte aan 'n gebroke mensheid, wetende dat hulle gebroke bly. Dit is genade in sy mees radikale vorm. Genesis 9 vers 8 tot 17 beskryf die instelling van die verbond aan Noag. Maar let op hoe hierdie verbond begin. Ek sluit my verbond met julle en julle nageslag na julle. Dit is God wat begin. Dit is God wat die inisiatief neem. Dit is God wat homself verbind. God sê, ek sluit my verbond met julle. God beloof, nooit weer sal alle vlees deur die waters van die vloed uitgeroei word nie. God stel 'n teken in, my boog plaas ek in die wolke. God doen alles, ek sal my verbond onthou. En wanneer verval hierdie verbond of hierdie kontrak? Die verbond is 'n ewigdurende verbond tussen God en alle lewende wesens, alle vlees wat op die aarde is. God se kontrak, sy verbond, sy belofte kan nie verval nie, want niks of niemand kan God se boog uit die hemel haal nie. In Genesis 9 gebruik God self 6 keer die woord my verbond of verbond. 6 keer vestig hy die aandag op sy eie belofte, sy eie trou, sy eie geheue. Die verbond rus nie op die mens se prestasies nie. Dit rus op God se karakter. Die verbond wat God met Noag sluit is indrukwekkend. Dit is nie net met Noag nie. Dit is nie net met die gelowiges nie. Dit is, ek sluit my verbond met julle en julle nageslag na julle en met alle lewende wesens wat by julle is. Voëls, makdiere, al die wilde diere van die aarde by julle, met alles wat uit die ark uitgegaan het, naamlik al die diere op die aarde. Dis die uitgebreidste verbond in die Bybel. Dit omvat alle lewe, dier en mens, gelowig en ongelowig, elke nasie en elke generasie. Hierdie alles en almal insluitende verbond wys vir ons hoe God sorg vir sy skepping, ook vir jou. Ook vir daai spul wat jy dink dit nie verdien nie. Dit herinner ons dat die verlossing wat God gee, nie net vir 'n uitverkose groepie is nie, maar dat God se hart klop vir die hele skepping, vir elke mens, elke dier, elke bergstroom, elke voël in die lug. Paulus gryp hierdie gedagte ook vas in Romeine 8 vers 21. Die skepping hoop om self vrygemaak te word van verslawing aan die verganklikheid, met die oog op die heerlike vryheid van die kinders van God. Die verbond van Genesis 9 wys vorentoe na die uiteindelike herstel van alle dinge in Christus. En dan die pragtige teken, die reënboog.
My boog plaas ek in die wolke. Dit sal dien as teken van die verbond tussen my en die aarde. Die Hebreëse woord hier is keshet. Dit is dieselfde woord wat gebruik word vir 'n boog wat as 'n wapen gebruik word, pyl en boog. 'n Gevegswapen van daardie tyd. God hang sy vegboog in die lug. Die boog van oordeel word omgekeer. Nie meer gerig teen die mens van bo na onder nie, maar nou na die hemel. God mik as te ware sy eie reënboog op homself. Die reënboog is nie 'n teken vir die mens om God te herinner nie. Dis 'n teken vir God om homself te herinner. Wanneer ek wolke laat saampak oor die aarde en die boog verskyn in die wolke, sal ek my verbond onthou, wat daar is tussen my en julle en elke lewende wese, ja alle vlees. Al vergeet die mens, sal God nie vergeet nie. Hy gebruik die teken van sy boog midde in 'n storm om sy beloftes vas te maak sodat ons kan weet dat God nooit sy verbond sal vergeet nie. Maar die reënboog, God se boog, het ook 'n diepere betekenis wat eers in Openbaring 4 vers 3 ten volle onthul word. Daar sien Johannes 'n reënboog rondom God se troon. Die boog van genade, die boog van God se belofte, die boog van God se verbond omring die troon van God. God se boog, daar bo in die donker wolke, wys dis eintlik op God se teenwoordigheid in jou ergste storms, want die boog is rondom God se troon. Al kan jy nie vir God sien nie. God laat jou toe om sy teenwoordigheid te sien, sy boog in die hemel. Die vloed het nie net verwys na die oordeel van God en na die vernietiging van die mens nie. Die vloed maak die ou mens dood en laat die nuwe mens lewe. 1 Petrus 3 vers 20 en 21. Daardie geeste was destyds ongehoorsaam, toe God in Noag se dae geduldig bly wag het, terwyl die ark gebou is. In die ark is daar net 'n paar mense, altesaam 8, deur die vloedwaters heen gered. Die doop, wat 'n teenbeeld hiervan is, red ook julle nou. Die doop dien nie as 'n verwydering van die vuilheid van die liggaam nie, maar as 'n smeekgebed tot God om 'n skoon gewete op grond van die opstanding van Jesus Christus. Die vloed is die dood van die ou wêreld, die ou lewe, die ou natuur. Noag gaan deur die water, deur die oordeel en kom aan die ander kant nuut uit. Dis die beeld van sterwe en opstaan, van die ou mens wat sterf en die nuwe mens wat leef. En dit is wat Paulus in Efesiërs 4 vers 22 tot 24 sê. Julle moet wat julle vroeëre lewenswandel betref, die ou mens aflê, wat as gevolg van sy misleidende drange vergaan. Julle moet eerder in die aard van julle denke vernuwe word. Ja, trek die nuwe mens as kleed aan, wat in ware geregtigheid en heiligheid in ooreenstemming met God geskep is. Ons moet die ou mens uittrek, ons sondige natuur, die slang binne in ons, en die nuwe mens aantrek, geskape na God se beeld in ware geregtigheid en heiligheid. Die verbond van Genesis 9 is nie net 'n verbond dat God nie die aarde sal verwoes nie. Dit is die begin van ons as gelowiges se nuwe lewe, van 'n lewe van verantwoordelikheid. God gee na die vloed nuwe opdragte aan Noag en sy seuns. Genesis 9 vers 1, wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde. Dit is die herhaling van die skepingsopdrag aan Adam. Genesis 9 vers 6, hy wat die bloed van 'n mens vergiet, deur die mens sal sy bloed vergiet word. Want na die beeld van God het hy die mens gemaak. Dit gaan oor Kain. Die verbond is nie net 'n passiewe belofte om te ontvang nie, dit gee ook 'n hernuide verantwoordelikheid om te leef, reg te leef voor God. Genade skep nie luiheid nie, genade skep verantwoordelikheid. God se genade motiveer, bemagtig en verplig ons tot 'n nuwe lewe, 'n nuwe begin. Noag se verbond word oor en oor herhaal. Eers Noag, Genesis 9, nooit weer 'n vloed nie. God onthou sy verbond en die teken is die reënboog. Dan by Abraham, Genesis 17, jou nageslag sal talryk soos die sterre wees. Jy gaan 'n land hê, 'n volk, 'n seun. Die teken is die besnydenis. By Moses, Eksodus 19, julle sal my volk wees en ek sal julle God wees.
Die teken is die Sabbat. Dawid, 2 Samuel 7, gaan 'n ewige troon hê, jou seun sal op jou troon sit. Dawid se huis, die koningskap. En dan die nuwe verbond in Lukas 22, Christus, en dit gee vergifnis van sondes, en die teken is die doop en die nagmaal. Elke verbond bou op die vorige een. Elke verbond openbaar meer van God se genade. Elke verbond gee 'n nuwe begin. En elke verbond vra meer van die mens, nie om verlossing te verdien nie, maar om in dankbaarheid te leef volgens die nuwe identiteit wat genade gee. Jy trek weer God se beeld aan. In ons vorige preek het ons gesien hoe die slang in die tuin die sonde ingebring het deur twyfel, begeerte en ongehoorsaamheid. Die mens het so God se beeld uitgetrek en die beeld van die slang aangetrek. 'n Nuwe begin beteken om self ook nie te begin. Julle moet die ou mens aflê, wat as gevolg van sy misleidende drange vergaan. Julle moet eerder in die aard van julle denke vernuwe word. Ja, trek die nuwe mens as kleed aan, wat in ware geregtigheid en heiligheid in ooreenstemming met God geskep is. Paulus gebruik die beeld van klere aan en uittrek. Die sondige natuur is soos 'n vuil ou kleed wat uitgetrek moet word. Die nuwe natuur in Christus is soos 'n skoon nuwe kleed wat aangetrek moet word. In Genesis 1 vers 26 en 27 word die mens geskape na die beeld van God. Dit was die mens se identiteit. Maar in Genesis 3 het die sonde die beeld beskadig, nie vernietig nie, geskend, verwring, verduister. Die hele plan van verlossing kan beskryf word as die herstel van die beeld van God in jou. God se doel is nie net om jou siel te red nie, maar om die mensheid te herstel tot dit waarvoor hulle geskape is, om God se beeld te dra, om hom te verteenwoordig. Dit moet weer jou identiteit word. Maar dit is 'n proses, voortdurende vernuwing, voortdurende transformasie, dag na dag meer na die beeld van die een na wie se beeld ons geskape is. Maar hoe lyk die ware beeld van God? Ons het nie 'n perfekte menslike model voor die sondeval nie, maar ons het iets beters, Christus self. Hy is die beeld van die onsigbare God, sê Kolossense 1 vers 15, en die uitstraling van God se heerlikheid en die afdruk van sy wese, sê Hebreërs 1 vers 3. As ons wil weet hoe die ware beeld van God lyk, kyk na Jesus. Die ware beeld van God is Jesus Christus in sy lewe, dood en opstanding. Hy was diensbaar. Die seun van die mens het nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien. Hy was liefdevol. Soos ek julle lief gehad het, moet julle mekaar lief hê. Hy was heilig. Wees dan heilig, want ek is heilig. Hy was regverdig. Hy het altyd reg gedoen, sê 1 Petrus 2 vers 22. Barmhartig. Wees barmhartig soos julle Vader barmhartig is. En gehoorsaam. Nie my wil nie, maar u wil geskied. Om God se beeld aan te trek, beteken om meer soos Christus te word. Dis die kern van die Christelike lewe. Dit is nie wetnavolging nie, maar Christus navolging. Die lewe van die Verlosser word al meer ons eie lewe. Die Noag-verbond gee nie net genade nie, dit roep tot verantwoordelikheid. God se belofte om nie die aarde te vernietig nie, is 'n grondslag van 'n nuwe roeping om die aarde te bewaar, te bewerk, te beskerm. Die reënboog herinner ons elke keer wanneer dit reën, God sorg vir sy skepping, en ons is geroep om die skepping en mekaar te versorg. Waar is jy? Nie ergens in die skepping nie, maar in jou verhouding met die Skepper. Waar is jy? En waar is jou broer? Ons het 'n verantwoordelikheid teenoor mekaar en mekaar se verlossing, mekaar se vrede en mekaar se geluk. Ek gee aan jou 'n nuwe begin. Net soos Noag 'n nuwe begin vir die mensheid verteenwoordig het na die vloed, verteenwoordig Christus 'n nuwe begin vir die mensheid na die sonde. Paulus noem Christus die laaste Adam in 1 Korintiërs 15 vers 45, die een wat regmaak wat die eerste Adam verkeerd gemaak het. Die eerste Adam was ongehoorsaam en daardeur kom die dood en veroordeling en die verlies van God se beeld.
Die tweede Adam, Christus, is gehoorsaam en hy bring die lewe, die regverdiging en die herstel van God se beeld. Trek die slang uit. Trek vir Christus aan. Nie in jou eie krag nie, maar in die krag van hom wat die storm oorleef het, die dood oorwin het en vandag nog met arms vol genade op jou wag. God se boog getuig. Die verbond staan vas. God onthou en ons wat deur sy genade kan glo, dra sy beeld altyd dieper, altyd helderder, tot die dag wanneer ons hom sien soos hy is en ons ten volle sal wees soos hy. Aan God alleen die eer. Hemelse Vader, ons sien u boog en ons onthou, u het nie vergeet nie. U het Noag gered, u het ons gered deur Christus. Ons dank u dat u die slang se kop vermorsel het op Golgotha. Ons dank u dat u die ou mens saam met Christus gekruisig het sodat ons vry kan wees. Gee ons die moed en die krag om die slang uit te trek, die ou natuur, die sondige lewe, en help ons om Christus aan te trek, sy liefde, sy gehoorsaamheid, sy diens, sy genade. Laat u reënboog bo ons lewens hang as herinnering, u sal ons nooit verlaat nie. Laat ons hierdie week anders leef, meer soos u seun, meer na u beeld, meer tot u eer. In Jesus se naam. Amen. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.